Maar nou ja, jullie het voor ons gesê, jullie het gunsteling voëlsoorte. Vir ons baie mense wat by hulle huis op WhatsApp vir al vir ons gesê, die heerlikste mooiste voëls. Daar is vir hulle wat Harry das genoem het. Hy goed wat bang is om te vlieg. En dan is daar van julle wat ander pragtige voëls ook genoem het. Kooksterkie het iemand gesê, jy weet, hy kom as hy gaan en hy gaan as hy loop en as hy loop dis as hy sterkie maak so. Jy het my nou die mekaar. Hy kom as hy gaan en hy sterkie maak so. Ek nee, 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 nie wat jy nou vir sê nie. Wat my ouma altyd gesê, hy gaan as hy loop en hy loop as hy gaan. Hy maak so as hy stil staan. Die sterkie is prachtig. Ek glo jou. Kooksterkie. Jy ken jy kooksterkie? Nee, vol, ek het nie idee wat jy nou vir my verduidelik. Prachtig, vrou. Nee, ek gaan nou goed. YouTube. YouTube. Oké, okay. Maar dat is lekker goed op social media. Wat sê die mense op Facebook? So Melinda het gesê, en ons gaan nou klomp foto's natuurlijk deel, want allemaal het hulle mooie foto's vir ons gegee. So Melinda het natuurlijk vir ons gesê, Lovebird. Lovebird, ja, ja. En dan Hester het een foto gestuur van die ietsie. Hester het een foto gestuur van die mandarin eentjies, sê sy. Kijk niet zo, nee. Dis ach, dis te oulik. Dis baie oulik. Esther het gesê, duive en tarantale sit elke oggend aan vir ontbyt. Duive en tarantale? Nou ja, ja. Hierso sê Elaine. Elaine sê, a tawny eagle. O, dit is mooi. Tawny. Ek hou daarvan. Haar naam is Tawny en sy is oren. Nee, dit is Tawny. Daar is my mooi. Ja. Wouter het vir ons enige stuur van die visarend. Dit is ook my mooi. Dit is nou my prachtige voel. Dat is mooi. Dat is lekker. Te mooi niet gedaan. Dan, hier is ons nou, kijk, trouwpand. Mensen, sê Benny. Benny sê die trouwpand. Omdat verkeerde spellen symboliseer het vrijheid. Is dit? Dat is interessant, Benny. Dat is trouwpand, verkeerde spellen. Ik weet niet. Ik werk niet hier, Benny. Ik lees niet wat jij zegt. Pikkie het gesê, my magste baby, kom in en uit die huis soos hy wil. Kijk net waar sy daai voel. Op die kop. Op die kop. Voel op die kop. Nou ja. Dan is daar, hier so sê, laatst eniekie, Rikkie sê, my ultimate gunsteling, uile. Oeh. Uile. Nou ja, dat is baie lekker voels, wat jylle vir ons foto's van stuur. Stuur vir ons nog. Ons gaan hier so jylle name noem en sê, hoe jylle oor hulle voel lekker. Dat is nog baie. Wat nogal lewe ook kleervol maak, is voels. En ons het vanmorgen vir jylle gesê, stuur is blief vir ons gunsteling voelsoort, wat jy nou het. Een kiekie van so ene. Nou ja. Daar gaat ons. Wat sê die mense? Wacht, ek moet eerst, ek moet reggehaald word met die kooksterkie bezigheid. Nee, my ma het altyd gesê, my oma het gesê, maar ek het nooit kon reggeheid spreek. Hier sê Benny van Plet vir my. Hy sê, Peer, dis, as hy staan, dan gaan hy, en as hy gaan, dan staan hy. Dis met verwijsing na sy sterkie. Ah. As hy staan, dan gaan hy, en as hy gaan, dan staan hy. Ek het net een idee gehad wat jy sê nie. Ja, ek weet. Dit was een klomp goed wat jy gesê. My is baie lekker goed wat jy gesê het op sociale media. Wat sê die mense? So Christa het gesê, die saalbek ooievaar, ek sien altyd een of twee by die krokodilrivier in Maalhoofpark. Jo, sy is gelukkig. En dan suikerbekkies, sê Belinda van den Berg. Jo, met blomtijd in die Alwijn en die Noordwest is hulle volop. Dit is so, ja. Sandra het gesê, rooi kop houtkapper in ons tuin. Ah, jy sê nie. En dan natuurlijk sê Hes, die eenvoudige mossie, altyd besig en vrolik. Jy sien dan nou.